Hallo mense, ek is Oom Koos van die Groot Karoo. Nou kyk, vandag gaan ons nou pannekoek maak vir julle. Nou ons het nou so 'n tydjie gelede het ons nou 'n budgetmaaltyd video gemaak met viskoekies so. Nou pannekoek is een van daai goed wat ook kan deurgaan as 'n budgetmaaltyd. Dit is eintlik baie maklik om te maak en baie goedkoop en jy kan enige vulsel, enige ding kan jy in hom sit. Nou kyk, 'n pannekoek is nou seker so Suid-Afrikaans wat 'n mens kan kry. Ek weet nie of die ander wêreld ook pannekoeke nie, maar hulle het seker. Maar hierdie pannekoekresep wat ons nou hier het, dit is nou heel waarskynlik die beste pannekoek wat jy nou kan maak. Nou kyk, 'n kerkbazaar en 'n boerevereniging funksie en 'n skoolfunksie en 'n sportgeleentheid is mos nie wat hy is as daar nie pannekoek by is nie. Nou gaan ons vir julle wys hoe maak ons nou baie, baie lekker pannekoek. Dis eintlik baie maklik sommer om onthou ook. Hier het ons nou 4 koppies meel, koekmeel, en ons het 4 teelepels bakpoeier, en ons het 4 eiers, 4 koppies melk. Nou die eiers is organiese eiers, dit kom van dit engeltjie se hoenders af. En daai ou swart bonte haan wat my elke môre 4 uur wakker skree. Ek dink ek sal hom nog eendag met die windbuks bykom, maar ek wel is 'n halwe teelepel sout in die droë bestanddele is klaar bymekaar gemaak. Kom er 'n halwe koppie olie by, 2 koppies water. So ons gaan gou die spulletjies bymekaar gooi, so 'n bietjie deurmekaar maak, gaan dit in die menger sit en dan gaan ons dit opskud en dan gaan ons pannekoek bak. Nou kyk, 'n pannekoek en kaneelsuiker gaan ons nou saam. Dit is mos nou 'n ding vir 'n rendag of 'n koue dag. Hier by ons waar dit sneeu, gaan hy dan baie lekker af op 'n sneeudag. Nou ja, ons gooi gou die eiers by. Dan gaan hy 4 eiers. Dan gooi ons 2 koppies water by. Is hy daai? En dan halwe koppie olie. En dan 4 koppies melk. Dis so 'n hele boksie. Daar gaan hy. Hierdie pannekoek resep is baie eenvoudig en is baie lekker. Ons gaan hom nou net lekker maak, die bak omtrent vol. Ons gaan hom nou sommer met die menger deurmekaar maak. Hy is so lekker loperige deeg. En hier kry jy sommer 'n klomp pannekoeke uit. 35 dink ek. En hier kan 'n klomp mense baie, baie lekker eet. Okay, gou die goed meng, dan gaan ons vir julle pannekoek bak. Hier gaan ons. Hier is pannekoekdeeg. Lekker. Hy moet so lyk soos, amper sê ek soos wat. 1 lepel vol. Laat die pan lekker vol loop. As hy op die vuur. Maar spuit die pan so bietjie so af en toe met hy hierdie goed. Sprei 'n koek, daai ding het 'n ander naam. Nou moet ons net kyk as hy bo nog so effe klammerig is, dan tiep ons hom om, ander kant toe. En dan gaan hy. Kaneelsuikertjies, rol hom op. En nou hier in die pot kook nou snoek. Snoek, hier in ons gesin praat ons van seevark. Nou seevark is mos nou anders as landvark in die sin dat hy swem in die see, maar hy vreet ook alles, soos 'n regte vark. Met die vulsel wat ons nou van die snoek maak, kan jy in die pannekoek sit. En ek glo my, dis 'n wenner. Ons maak pies van hom. Nou is pies hier in die padstal, dan engeltjie is in charge van die pies. En glo my, hier het nou al mense teruggekom en gevra vir die snoekpies. Kyk, hierdie pannekoek stoot so lekker aan. Ek moet hom daarom net so met een oog dop hou, dat ek nou nie. Hy lyk baie mooi. So jy kan nou van die vulsel daar insit. Nou snoek is relatief goedkoop. Die snoektyd begin nou hierdie tyd, Paasnaweek. Begin die snoektyd en hou die snoektyd aan tot so by Augustus. Hulle sê die maande sonder die R, dis snoekmaande. Nou ek kan nou vir jou lekker snoekvulsel maak, maalvleisvulsel, het wat jy wil. En dan as hy, hey, ek het daarom omgekrap as op die pannekoekbak kom. Dan kan jy vir jou lekker bekostigbare goedkoop maaltyd maak waarin 'n klomp mense hulle knoppeldik kan smil. Nou ja, pannekoek loop nog so bietjie aan, so bietjie aan. As jy nou 'n ervare pannekoekbakker is, ek nou taxi hom net so met die oog, dan weet jy. Dan weet jy wanneer hy reg is. Okay. Die pannekoek kan maar kom. Ons laat gly hom net so lekker uit. Daar's hy. Nou toe. Dis jou pannekoek, flatervrye, vrye, flopvrye, 100% reg resep. Bak jou pannekoek, jou kaneelsuiker. En as jy 'n vulseltjie wil insit, hier so 'n seevark, hier is 'n vlieg wat hier rondgedraai het. Hy is nou agter hier snoekvulsel in. Maar dit klink nou nie lekker, maar hierdie snoekvulsel maak 'n pannekoek soos jy nog nie geëet het nie. Nou ja, maak hom gerus en kom maak 'n draai by die padstal. Ons is altyd hier, is altyd pies. Ons droëwors is hier van die beste. Ons verkoop net die heel beste produkte in ons padstal. Ek wag vir julle hierso.